Goeiemôre, woensdagochtend. Ek het inderdaad baie breë glimlag op my gezicht vanmôre. En die rede is hier in my arms, klein Daniel. As ek na haar kyk, wil ek graag Psalm 150 met julle deel. Prys God in sy heiligdom, prys hom hier onder sy magtige hemel gewelf. En dan na hierdie gedeelte in besonder. Prys hom oor sy kragtige dade. Prys hom in sy magtige grootheid. Daniel se papa en mama Wimpie en Annie het 'n pad gestap. Annie worstel al meer as 6 jaar met endometriose. En ja, die medici is baie eerlik hieroor, dat dit het baie moeilike pad maak vir swanger word. En dit was maar in 'n mens se agterkop. En ja, hier in my hande hou ek vanoggend 'n klein wonderwerkie vas. Dat die Here ten spyte van dit wat op die mediese terrein so vanselfsprekend is, in ons midde 'n kragtige daad gedoen het. Sy magtige, kom ons sê almag, net weer openbaar het. Ons is ook bevoorreg in hierdie tyd, twee egpaartjies in ons gemeente wat baie jare al worstel om swanger te word. Die een se tweeling is so pas gebore. En die ander egpaartjie is vanaand in die hospitaal. Hulle wonderwerkie word môre gebore. En as ons na hulle lewens kyk, kan hulle ou ook sê, Here, ons wil U prys oor die kragtige dade wat U in ons midde doen. En ons wil U magtige grootheid, daardie lof wil ons besing. Want wat gebeur? Waar ek en jy gevul word met dankbaarheid, waar ek en jy die Here se almag beleef, sy grootheid, die genade wat in my en jou lewe onverdiend net realiseer, dan begin 'n lig skyn. 'N lig wat donker verdryf. Maar dis nie net op hierdie terrein wat 'n mens dit beleef nie. Dierbare vriende van ons en hulle familie is iemand wat al meer as 3 jaar werkloos is. En daardie persoon begin die 1 Junie werk. En dit is 'n groot daad van die Here, 'n kragtige daad in ons midde. Dierbare sussie in ons gemeente het hierdie week wat verby is gehoor, sy is in remissie, sy skoon. 'N kragtige daad wat die Here in haar midde gedoen het. Vriende van ons wat tans in die Kaap woon, hy was so pas vir meer as 6 weke in intensief. Die meeste van die tyd gekoppel aan 'n ventilator. Kyk ons na die mediese statistieke. Die kanse dat hy kon oorleef was baie skraal. Maar hy het, dis 'n kragtige daad van die Here in ons midde. Ek sien vanoggend op een van hulle Facebook blaaie, gesinsfoto met papa daar. Dit kon so anders gewees het. So my vraag vanoggend aan jou is, in jou lewe, wat is daar die kragtige daad van die Here wat by jou hierdie behoefte wat ons lees in Psalm 150 na vore bring? Ek wil 'n loflied sing. Ek wil daardie groot daad van U in my lewe, in ons lewe, wil ek aan die groot klok hang. Want die oomblik as ek en jy dit begin doen, verdryf dit duisternis. Dit word 'n lig wat donker te verdryf. So mag dit dalk ook in jou lewe wees vanoggend dat jy net donker te beleef. Gebruik ook die tyd om te sê, Here, maar ek wil 'n bietjie teruggaan op die pad saam met my. En ek wil een van daardie momente gaan herontdek wat U 'n kragtige daad in my lewe gedoen het. Want wat wil ek doen? Ek wil 'n loflied oor my lippe laat rol. Ek wil U loof vir die kragtige daad wat U in ons midde gedoen het. En dan, wat gebeur dan? Die oomblik as 'n loflied oor my lippe rol, dan gebeur daar iets met die duisternis waarin ek my bevind. Die lig verdryf die duisternis. So ja,
Dankie vir so baie wat in hierdie week wat voorbij is gedeel het in ons vreugde van Klein Daniel. Mag die Heere vir jou in die week wat voor lê regtig lei, as jy tyd moet omspandeer, om jou te bring by die plekke waar hierdie groot dade gebeur het in jou leven. En dat jy op niet een loflied sal beleef wat in jou binneste ontstaan en nie anders kan as om uiting te vind oor jou lippe nie. Maar mag dit wees dat die licht wat dit bring vir jou nou duisternis sal verdryf waar daar dalk mag wees. Is my gebed vir jou. Hemelse Vader, ons sê baie dankie. Dankie vir hierdie bondeltjie lewe wat ek in my hande kan hou. Ja, Heere, U het haar kunstig in die moederskoot gevorm, ten spyte van die endometrose. Ja, Heere, as ons na haar kyk, die handjies, die voetjies, die oogjies, die oorkies, U het haar volkome, volmaak in mekaar geweef. Dit, Heere, is 'n kragtige daad in ons midde. My gebed is dat U vir elke boetie en sissie wat hier saam met ons is nou, deur die Gees die kragtige dade in hulle lewe in herinnering sal bring. En mag dit vir hulle ook vanoggend 'n nuwe loflied bring. 'N lied, Heere, wat duisternis donker verdryf. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vanoggend saam met ons twee gekuier het. Mag dit 'n wonderlike week vir jou wees. Ek groet jou. Tot ziens.